So baie welkom by nog 'n episode van die Red Fox Music se Top 20. Ek is Gerrit de Jager en elke liewe week vat ek julle deur die top 20 treffers, gestem deur julle. Dis baie baie maklik, want 21 treffers sal voor jou neergelê word saam met die kunstenaar van die week en dan kies jy hom. Easy peasy lemon squeezy, ou buddy, op bel en die maklikste gaan wees sosiale media uit 'n stembus wat jy kan doen op my eie bladsy Gerrit jou buddy op bel of Red Fox Music Entertainment, of jy kan selfs op die skakels net hier bo klik en jou eie ding gaan doen. Maar voor ons begin, moet ons eers gaan kyk na laas week se nommer 1 met Dwayne Smith en hy sê plak dit toe met woorde. Wat er al geword van opgewonde? Of sê my, is er aan net te sonde? Hoe behandel mens jou hart se wonde? Of plak jy dit toe met woorde? Man oh man, musiek is hom absoluut pragtig en ek gaan dit vir die laaste keer sê, sy dogtertjie het opgekom met daai titel. "Pappa, hoekom plak jy dit net toe met woorde nie?" Okay, my kind het nou net op daai praatfase gekom, so as ek hom nou moet skryf, is dit: "Gaan weg, los my." Ek dink nie dit gaan regtig 'n treffer wees as ek een moet skryf nie. Maar wat 'n treffer is, definitief deur Armand Barnard met A-OK. Kom ons skop die top 20 af met nommer 20. So dronk, ek sien geeste. Kan jou nie meer bel nie. Vat my nommer, vat my huis toe. Ek wil vergeet hoe. Slegte gedagtes, goeie tye. Jaag die son see toe. Die duine wag vir my, want alles is okay as ons in die Hilux ry. Black label in die dorp gekry. Sien jou onder die suiderkruis. Solank jy voete op die dashboard bly, gaan die kilometers gaan verby. Want Riviere dreun deur my are. Donder weer klink uit my nate. My siel is vry soos die visarend se roep. My hart wild soos die wildebees se stormloop. Hierdie is my bosstreep, die echo van my siel se wild wees. Die donder weer dreun van my hart klop, die stormloop van wildebees. Hierdie is my boskreet, daar die vriende om die vure saam staan. So op nommer 20 het ons Armand Barnard met A-OK en dan 'n Wildebees Brandewyn vriende met Boskreet en julle kan sien Wynand Sterne het hom nou reg my gestuur toe sê hy, "Boeta, hoor hierdie kreet," en dit is absoluut amazing. Met daai drie stemme saam is regtig net hoendervleis moments. Maar wat nog hoendervleis moments is, is wanneer ons daai kunstenaar van die week of 'n nuweling, as jy hom so wil noem, kan insit in die top 20. En nou, dis wanneer ons 'n jongeling kry, of hulle in die musiekbedryf was of nie, of dit dalk net oor 'n liedjie gaan en julle sê vir ons, "Ey, het julle al hierdie ou raak gesien?" Ja, ons het. En laasweek het ons natuurlik ons nuweling gehad en hierdie week splinternuwe een, gestem deur julle. So kom ons gaan krap 'n bietjie rond op die nuweling van die week en dan kan ek vir julle vertel hoe hou julle hom hier. Ek gaan nie jokkie, hier in my rokkie voel ek nou uit my plek uit. Almal hier sokkie en in 'n hoekie staan ek alleen en op my lip uit rock and roll playlist vol. Dit is al wat my hart hoor. Sal moet leer, hard probeer. Wat kan ek dan verloor? O, vuiste voete skoffel, skoffel op die beat met dieselfde songs van Eden Eden. Daar is Nolien Spinks met Hou Bene Hou. Baie het jy dit gehoor in die meer skool met jamblikke, visblikke 3 by 3. Wat is al daai stories gewees? Maar dit is ons nuweling van die week, Hou Bene Hou. Nou as jy dalk op die top 20 wil hê, dan is dit baie maklik. Jy stem net vir daai persoon. Ek sê weer, 21 treffers elke liewe week en 20 kry hulle top 20 posisies. Kom ons gaan na laas week se nuweling van die week toe op hierdie week se nommer 18. I was holding out for the winter, breaking the ice. But now it feels like I'm swimming in a pool that's called your eyes. It's holding me down, taking me out. I'm catching a cold, cold feel. It's drowning me now. taking me out. I'm catching a cold, cold for you. Jou nie meer so lief soos ek gehad het. Elke dag raak dit net nog 'n bietjie meer. Maar as ek dink dat ek die laaste sluk gevat het, dan vul jy hierdie hart se glas net weer. Want hierdie liefde is 'n lang pad vol van gate, maar ek wil hom saam met jou vat. Ek sal bestuur terwyl jy slaap en met my baadjie jou toemaak as dit te koud raak. So kan ek jou hou. Daar's elke dag rede om moed te verloor. Ek raak so moeg om dit te sien, maar mens bly geduldig, 'n beter dag kom. Al is dit nie môre nie. Ek wonder partykeer, is dit nie dalk beter om weg te vlug nie? As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, hier bly. Ek sal net hier bly. As ek weer sou kon kies, sal ek net hier bly, hier bly. Ek sal net hier bly. Is jy reg om die kruis van jou moedertaal weer te dra? Sê my, staan jy vir iets? Is jy soos die res uitverkoop? Kan jy onthou hoe dit was toe jy Afrikaner was? As hulle sê jy moet, Wat dink jy gaan jy doen? Die Afrikaner maak so. Hy weet sy krag kom van bo. Dis maar hoe hy gemaak is as hy vir jou groet, kyk hy jou in die oë. En so gaan hy na daai middelpunt toe. Op nommer 18 het ons Carmen Pieterse met Cold. Nommer 17, Roan de Tooi, Mag ek jou laaste wees. Man, is 'n liefdesliedjie daai. Op nommer 16, Roan en Franja, Net hier bly. En aan nommer 15 het ons niemand anders as Bok van Blerk en Bernice West met Afrikaners maak so. So stadig maar seker na daai middelpunt toe. En wie weet, nommer 1 kan dalk net een van hierdie twee keuses wees. In my drome loop jy rond en ek soek meer. En jy los my hart verstom. Ek kan dit nie keer. Ek my in my voete bly op die aarde. Jou liefde hou my jonk en vry. Jou swaartekrag is wat my lei. Man, oh man, oh man. Stemme is klaar getel. Jy kan dan wel stem vir volgende week se nommer 1. Baie maklik. Ek sal julle later vertel weer hoe, waar en wat julle dit alles kan doen. Maar bly ingeskakel. Ons gesels net 'n bietjie oor alles but why. En die weirdste fashion accessory wat ek in my lewe gesien het. Nooit geweet ek is 'n fancy mens tot hulle dit uitgebring het nie. En dan kindernuus in die wêreld, 'n hele paar goedjies, maar ek wil bietjie gesels oor die royals. Ek wil vertel van 'n baie weird dame wat sy bottel iets op en dan verkoop sy dit. Dis dit. OK. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music Top 20, nommer 14. Ek's nou daar. Lewe was nie altyd maklik nie, maar die Heer het my bewaar. Moenie opgee, moet nie omdraai nie, want die Here sien jou raak. Hoor net wat die Here sê, jou deurbraak is op pad. Ek wil U loof, Here, U was daar vir my. Ek wil U loof. Hoe baie hierdie mens vir jou wil. Jou bekkie, gesiggie, jou lyfie is ons twee se gesiggie so dit wat jou bekkie doen. En as jy my soen, dan wil ek jou. Jy wil dat ek bly, 'n bietjie meer vir jou kry. Jy maak my hart bly, jy my verlei. Lyfie, lyfie, jy het my hart ontmoei. geplant, moeg gestroop, laat die lorry loop. Kyk hoe mooi lyk jy. Kom jy saam met my? Jy is die mooiste bokkie in my somerrokkie. Kom ek vat jou vir 'n grondpad sokkie. So kom ons los die formele dinge vir later. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Ek hoop jy soen in Afrikaans. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Maar hier staan ons en staar na droom en vuur en ek kan nie ophou nie. Want jy gaan eendag jou eie lugkastele bou, het jy gesê. Oh, jy wag net vir daai purper Augustuswinde om saggies te gaan lê. So hartjie bære jou en my. En hartjie bære jou en my. Wyfie bære, bære, bære jou hartseer. Kom weer en weer. En dan het ons daai middelpunt stadig maar seker bereik met 'n nommer 14 met Fabian Nathan saam met Emmanuel met Ek wil U loof. Op nommer 13 Dion Groot met O Lyfie. Op nommer 12 Brendan Piper. Ek hoop jy soen soos wat jy dans. Nee. Ek soen stadig. Ek dans vinnig. Op nommer 11 is dit Neil Nagter en hy sê bære my. So lekker om die manne terug te hê en middelpunt bereik, ou Buddy OPL, en is nou tyd vir 'n padwaai. Okay. Padwaai. So, ons baie goed in die lewe wat ons moet doen en een van hulle is werk. En werk is nie altyd lekker nie. Jy weet, net Dolly Parton het gesê working 9 to 5 en bly daar is. Ons is glad nie bly daaroor nie. So die dame het uitgevind dat mense kan goed verkoop in deesdae, nê? Nee, almal verkoop ons elektroniese toerusting, want almal verkoop net deesdae fans. OnlyFans, dis al wat hulle verkoop. Maar baie mense besluit om ander goeders te doen in die lewe en hierdie een tannie het besluit, soos julle hier kan sien, dis nog 'n klein botteltjie, laat my worry, maar sy bottel haar winde. So ek wil net sê dat as jy dalk by die huis sit en jy werk kort, dan, jy weet, gryp 'n bottel en begin produseer. Mens weet nooit. Jy kan hulle miskien nog vrykry. Ek weet nie. Kom ons stop daai ene, want hierdie voel net is nie vir my reg nie. So die ander storie wat ek julle moet vertel oor die Bad Y vibes. Nou as julle wil lieg, boys and girls, lieg net reg. Want daar's 'n dame wat nou 'n hofsaak besig is in Engeland wat disability claim. So sy was in 'n ongeluk gewees. Sy sê sy het rugbeserings opgedoen. Sy kan nie eers haar kleine dogtertjie optel om liefde te gee nie. Mense, dis hartseer. Maar hoe hulle haar uitgevang het, is dat nou Desember het verby is. Ongelukkig hoor ek nou net die storie van die hofsaak is uitgegooi. Sy was nou Desember gevang op 'n foto. Want wat het gebeur? Sy het 'n kompetisie gewen. Nou dink jy, Gertjie, sy wen 'n kompetisie en dan verloor sy 'n hofsaak? Ja, want die kompetisie was om 'n hele volgroeide Kersfeesboom te gooi so ver soos wat jy kan. En die dame wat nie haar arme kindjie kan optel om 'n bietjie liefde voor te gee nie, gooi 'n Kersboom tot voor Vader Kersfees se tone en nou het sy 'n prys gewen as die beste Kersfeesboomgooier in die wêreld. En dan verloor sy die hofsaak. En wat is haar verskoning? Ag, ek wil ook maar net 'n normale lewentjie lei. Nee, tannie, hou op lieg. So, gepraat van waarheid. Die nuwe But Why moment vir my, en ek is baie lief vir fashion. Ek hou daarvan, want dit gee my baie materiaal om ander mense te spot. So, wat ek love is Balenciaga is een van hierdie Italiaanse makeries wat jy kyk na die hemp, dan kos dit jou $100. Dis letterlik daai, like, die Amazoniese muskiete is gevang, word dit uitgedroog en dan word dit in 'n baadjie ingehikel en dan koop jy nou dit nou teen 100 000. Wel, dames en here, barabim baraboom. Pa, daai is 'n stuk sellotape. Daar's 'n sellotape wat jy om jou arm dra en dit kos $4,500. So dis op gemiddeld so amper 'n 100 000 rand vir sellotape om jou arm. Okay? Maar dan sê jy, Gertjie, maar dit kan nie normale sellotape wees nie. Dit is nie. Dis normale sellotape, but some assembly required. Okay? So wat Balenciaga nou van jou verwag, is dat jy die sellotape vat en twee hemde vat en dit aan mekaar sellotape, omdat jy jou eie fashion kan maak. So be homeless with Balenciaga. Huh? Dis vir my die weirdste ding onder die son. Het ons regtig tot op daai punt gekom wat ons nie meer net kan sê, "Wow, daai's 'n mooi kleur op 'n hemp" nie. Het ons nou sellotape verkoop en sê dis fashion. Wel, ek moet ook sê ek is in konstruksie, so ek verkoop ook nou sellotape. Dis masking tape, hè. En ja, jy kan baie meer doen. Dis 'n plaaster. Jy kan op dit skryf en teen die muur plak. Dis 'n label. Ek verkoop dit vir $4000. 500 minder is Balenciaga. Hierdie is 'n Gertioga. En ek sê maar net, ons kan baie geld maak. Ek is net dumbstruck. So as julle vir my in die comment section kan laat weet hoekom, ek weet nie hoekom ons sellotape verkoop teen $4500 en die mense dink dis 'n goeie idee. So, soos julle kan sien, die hele tyd soos die foto swap. Dit is hulle fashion, julle. Dis hulle fashion. Ek's klaar nou. So ek gaan nou maar net vir julle laat weet dat na al daai Budweiser kom ek agter dat ek is nie gemaak vir hierdie aarde nie. So kom ons gaan na nommer 10 toe, want ek het officially bedank. Die hele bloody dorp was daar rond te getuig. Sy skurwe hakke het deur sy vellies geskeur toe hy sy eerste drie tree na die kansel toe gee. Het jy al 'n buffel op die lippe gesoen? O, held is gevaarlik, maar man moet dit doen. 1, 2, 3 slukke. Proe net soos jam, 'n bottel Buffelsfontein sit jou terug in jou pram. Vastrap tyd. Ek gooi die worries by die venster uit. Sal jou 7 uur vanaand daar kry. Maak net seker jy is warm. Strek 'n bietjie lekker daar die litte los. Oeh, ek kan nie meer in die aande slaap nie. Oeh, as ek nie aan jou lyf kan raak nie. Minute afgetel tot nou. Ek ken 'n ou, ou liedjie waarop ons kan dans tot die aand verby is. My voete wil nie breekie. Bring jou babie, bring jou boer, jou oukie, jou vroutjie, jou lyfie, jou diefie, jou duifie. Vanaand gaan ons roer, my broer. Vra jou squeeze, pretty please, jou ribbe, pinkie, jou chommy, jou cherry, jou bestie. Vanaand gaan ons roer, my broer. Sê my, waar gaan ons dans vanaand? Dans op die tafel, dans in die skuur, agter op jou bakkie, dans om die vuur. Enige plek is okay. Onder my vlerk of bo op my skoot, jy het altyd geweet, dis waar jy behoort, klein Romy. Ek kon nie groot word, glad nie keer nie. Ek kon die ure nie beheer nie. Droom ek van die dae toe jy nog klein was. So weet 'n paar die tyd stap aan, maar sal ek ooit die dag verstaan waar rock and roll jou uit my arms vaar? Ja, middelpunt bereik en ons werk hom so deur en na daai nommer 1 posisie toe, op nommer 10 het ons Appel met Buffel van Buffelsfontein. Op nommer 9 Dirk van der Westhuizen, Kinders van die Warrelwind. En dan natuurlik op nommer 8 Irene Louise van Wyk met Waar gaan ons dans vanaand. Ek het vandag met haar pa, oom Louis, gepraat en gesê die treffers doen so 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 goed. En sy kom een van die dae af hier na ons area toe. So ons is baie baie bly. En dan natuurlik op niks anders met Steve en met Rocket de Villiers met Romy. En dit is vir my so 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 mooi as 'n ouer of 'n kunstenaar iets vir sy ma, sy pa, Herman Kleinhans vir sy ma daai liedjie ook geskryf, jy weet, dankie vir al die duisende dinge. Dis die mooiste, want dit kom hier uit. Romy. En dis wat dit is. Wel, kom dit op daai tyd dat ons nou stadig maar seker afbeweeg na die laaste segmente toe. Maar nou eers, kom ons klap gou die wêreldnuus. Skindernuus. So skindernuus is 'n groot ding en ek het nie baie nie. Ek het twee goed wat ek graag met julle wil aanhaal en een is in my geweste natuurlik en die ander ene is, ek dink, die grootste wêreldnuus van die laaste dekade. En dit is #WhereIsKateMiddleton? Kate Middleton, the Princess of Wales, is natuurlik William, die volgende koning se vrou, wat die laaste gesien was die 28ste Desember van laas jaar. Nog nie met 'n oog gesien nie, ook nie een van haar kinders nie. Soveel so dat die mense al voor Buckingham Palace bymekaar gekom het en gesê het #WhereIsKateMiddleton? Nou mense sal dink al wat jy moet doen is vat Kate, bring haar net uit die kasteel uit en sê daar sy. Maar hulle doen dit nie. Daar's klomp stories dat sy in Desember in die hospitaal was, uitgekom het en in Januarie weer 'n abdominal surgery gehad het. Haar skoonpa en skoonma was een keer daar in die 2 maande of die maand en 'n bietjie wat sy daar was. Haar man was een keer daar sonder die kinders. Haar kinders was glad nie daar nie. Tot vandag toe was die kinders of sy nog nie weer gesien nie. Daar was wel 'n kar wat gery het met William en iemand wat baie gelyk het soos Kate. Maar it ain't Kate, man. En toe was William weer gesien in die publiek met iemand wat lyk soos Kate. But it ain't Kate, my man. So dis baie baie erg. Maar as die BBC waar is op hulle woorde, kom daar vandag op hierdie pragtige Woensdag die nuus uit. Op dieselfde tyd wat ek vir julle sê Buckingham Palace vlieg hulle vlag op half-mast, which is normally devastation or death or just really some bad things that's going to happen. I don't know. So ons wag in baie groot spanning. En dan op daai negativiteit is nog. So ek bly in die Oos-Kaap. Ek meen, die word wêreldwyd gekyk, maar ek bly in die Oos-Kaap en Nelson Mandela Bay. Dis net buitekant Gqeberha of GQ Her, soos die woke mense dit deesdae sê. Maar in PE, in Nelson Mandela Bay, dames en here, is nou offisieel aangemerk as die gevaarlikste metro of stad in Suid-Afrika. Heel eerste. Het hom. Nee, it's horrible. Maar die ergste vir my is nadat die Meksikaanse raad wat hierdie stede opstel, aangesien hulle van die gevaarlikste stede in die wêreld is, Nelson Mandela Bay in die Oos-Kaap in Suid-Afrika is die negende meeste gevaarlikste metro of stad ter wêreld. Ter wêreld, dames en here. Dit is scary. Ek sê maar net weer, gaan dit net daar los. Dis wêreldnuus, ek moet dit met julle deel, maar stemtyd is baie naby. En ek hoop jy is geregistreerd en ek hoop jy gaan jou kruisie gaan trek. Want ons mag nie meer mou nie. Dis nou om ons stemme te gebruik. As nie hier nie, baie keer dan. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20 laaste segment voor ons haar eerste en tweede posisies beklee. Let's go. Dis daai as jy lag, daai deur die nag, as jy my styf vashou. Gister se seer is vandag se leer. Tyd maak gesond, ons sien dit keer op keer. Vir 'n oomblik het die tyd gestop met my hart wat uit ritme klop. Jy gee my hoop, jy is my 10 uit 10. Ek het gewonder hoe kan ek jou verdien? Vir jou sal ek berge klim. Dis daai tussen ons, daai lekker gevoel, daai wat ons harte dryf. Ek geweet jy gaan hierdie voel. Sien jy wat ek bedoel? Ek geweet jy gaan hierdie voel. Want het is somer, drome en ons is jong. Gooi weg jou rede met vrede, want ons voel 'n vonk, wees net geduldig. Weet net wat op jou wag, wonder wie gaan laaste lag. Soen my met jou oë toe. Jy van môre denk aan hoe jy nou voel. Met jou oë toe, soen my met jou oë toe. Jy van môre denk aan hoe jy nou voel. Met jou oë toe. Ons en die diep blou see. Ons harte een en hand aan hand. Kaalvoet oor die duine strand. Jy draai my in die ronde dolle. Jy vang my as ek val. Jou hande deur my hare streel jy. Jou lippe hier teen myne sê my. Ons het 'n liefde wat altyd gaan hou. Dis ware liefde. My beste vriend, ek wil net hier bly. Jy is als, ek kan net nie genoeg van jou kry. Ek weet mense gooi woorde so heen en weer. Maar Maar as jy praat, gee jy raad, ek wil meer van jou leer. Want elke keer as ek voluit sing, voel dit reg, hou my hier, want dit maak net sin. Al dans ek nie, dans ek saam met jou. Draai my in, draai my uit, ek wil vashou aan jou. So vir hierdie week op 'n nommer 6, dames en here, Mirna Brunet met "Dis daai tussen ons". Op nommer 5, William Wolf met "Zoe", en sy sê dis 'n bietjie somer. Franzel is op nommer 4 met "Ons het 'n liefde" en dan Demi Lee Moore op nommer 3 met "Hartbreek". Toptreffer, toptyd, speel permanent in my huis, dames en here. So wat julle moet doen is, as julle wil stem, dis baie baie maklik. Julle kan gaan op sosiale media, Gertjie, jou buddy, jou pal, Red Fox Music Entertainment, en dan gaan jy net daar, dan stem julle, of julle kan die WhatsApp nommer gebruik. It's pretty much alles hier bo en as jy YouTube kyk, pretty much alles hier onder. It's easy peasy lemon squeezy. Maar nou stadig maar seker beweeg ons deur na daai twee posisies toe. Julle het klaar die sneak peeks gekry. Ja. So dames en here, ek gee vir julle hierdie week se nommer 2. En sy is seker die langste een al op die top 20, wat dit op en af en wys net hoe daai musiek nog steeds relevant is, en dit is Wilmarie met "Jy moet dit weet". Voel jy ook meer, is dit seer, is jy ook bang vir wat kan en hoe gaan dit nou anders wees? Ja, ek moet net weet. Ek het lang gewag, wil jou myne maak, alleen net myne maak. Want in my drome loop jy rond en ek soek meer. En jy los my hart verstom, ek kan dit nie keer. Absoluut beautiful. En dit bedoel net een ding, dames en here, dat ons nommer 1 posisie is bekleed deur Carla Lee en sy sê vir ons "Swaartekrag". Hierdie is vir my so flippin mooi song. Ek het in hierdie week met Carla Lee gepraat en julle gaan nou sien hoekom, want sy het vir ons 'n pragtige videoetjie gestuur en ek sê baie dankie vir die kunstenaars om deel te raak van ons. Maar dit is my so mooi om daai woorde te hoor, daai power agter daai die music video, alles is net bonatuurlik special. So dame, baie baie geluk met dit en dit is my eer om jou liedjie aan te bied op die Red Fox Music se Top 20. Wel, elke Woensdag kan jy my vang net hier op die Red Fox Music se Top 20. Ek is Gerard die Jager. Ek los julle nou met hierdie pragtige treffer van Karel Lee met "Swaartekrag". Gaan vang ek julle weer volgende week, selfde plek, selfde tyd, net hier op die Red Fox Music Top 20. Cheers vir eers. Hallo julle, Skala Lee en Sjoe, nommer 1. Ek wil net vir elke persoon baie baie dankie sê wat die afgelope paar weke vir "Swaartekrag" gestem het. Hierdie liedjie lê my so na in die hart, so hierdie beteken die wêreld vir my en dit maak dit regtig vir ons kunstenaars net die moeite werd om te doen wat ons doen. En dan dankie aan Red Fox Music vir hierdie platform en die blootstelling. Julle outjies is amazing. So wie weet, later die jaar kom daar dalk nog 'n lekker song uit, so hou maar die spasie dop. Sien julle weer by een van my shows. Mooi bly. Ek draai met jou deur sterre en deur planete. So vat dit nou, my heel al, alles wat ek is. Ek kry jou in die maanlig. Ek sien jou in die son. Jy trek my in, my voete bly op die aarde. Jou liefde hou my jonk en vry. Jou swaartekrag is wat my lei. Jy's my hoogtyd met jou.